nachten af, die middernacht. Lê ek nog steeds en ek wonder, gaan ek jou weer sien? In my drome dans, met jou hart in my hart, gee my net nog een kans. Ek gaan nie ophou droom nie, ophou om van jou te droom nie. Die perfekte kyk in jou oor, die perfekte engel van boer. Sien ek jou daar staan en jy roep my naam, moes ek my oor toe maak om te